Jakobus sê ons moet gou wees om te luister, stadig om te praat. Hierdie paar woorde het die verbeelding van die vroeë mense wat in die woestyn geleef het, Christene, aangegryp. En hulle het 'n groot praktyk daarvan gemaak. Hier is die idee agter dit wat hulle gesê het, is dat jy nie regtig kan luister as jy praat nie. En ons moet gou wees om te luister, stadig om te praat. Dit beteken ons moet stil bly. Ons moet stilte beoefen. Dit was 'n geloofsgewoonte. En wat gebeur is dat jy eintlik jou hart sal vind. Hulle het dit so verduidelik. Die troebel water van jou binneste, en vandag sal ons sê jou bewussyn, dit is so deurmekaar, dit is so besig dat jy weet nie eintlik wat gaan aan nie. Gaan stil raak. En dan gaan die modder afsak. En twee goed gaan gebeur. Jy gaan jouself sien en jy gaan 'n weerkaatsing van die hemel sien. So wanneer jy stil raak, dan kom jy by jouself uit. Jou oë gaan oop. Jou geestesoë, dat jy kan sien. Jy sien iets van die beeld van God in jou en jy sien iets van die hemel, 'n weerkaatsing van God. Jy vind jou hart. En dit is die plek waar jy ook kan hoor. Dit is die plek van waar af jy moet leef en moet optree. So daarom is 'n formele tyd van stil wees aangemoedig. En dit was nie ongewoon vir die woestyngangers om elke dag vir 'n tyd in stilte te gaan sit nie. En dan was 'n informele beoefening van stilte ook aangemoedig. Praat minder was een van die goed. Kom agter op watter manier praat jy, reageer jy, is jy reaktief op dinge wat gebeur wat jou nie baie beïndruk nie. Raak bewus daarvan, jou eie geneigtheid om te kla byvoorbeeld, om te skinder, om te vleitaal te gebruik, wat dit ook al is, hou jouself terug, praat minder. En op hierdie manier beoefen jy stilte, kort breekies van stilte deur die dag. So kan jy groei, dat elke woord wat jy later sê, met sout besprinkel is, dat alles wat uit jou kom, bemoedig en aanmoedig en lewe bring. So vandag, let op dit. Beoefen stilte, al is dit net 'n paar minute om mee te begin. Dat jy besluit om nou niks te sê nie. En dan deur die dag oomblikke van stilte in te bring. Terug te keer net na jou binneste toe. Alles tot stilstand te laat kom.